Goeiedag almal. Pastoor Callie van Heerden van die JCRN familie hier in Wolmaransstad. Ek lees vandag uit die Ou Testament uit Jesaja 54 vers 17. Elke wapen wat teen jou gesmee word, sal niks uitrig nie, en elke tong wat teen jou opstaan in die gereg, jy sal jy weer lê. Dit is die erfdeel van die knegte van die Here, en hulle geregtigheid wat my is, uit my is, spreek die Here. Geliefdes, die Satan skiet baie pile na ons. Nie die Satan alleen nie, maar daar is soveel mense wat pile skiet na mens toe, om jou seer te maak. Mense wat kom om jou naam sleg te maak, om jou te toon hulle is beter as jy. Hulle wil jou vernietig. Hulle wil jou in die grond trap. Maar die Vader sê, Almagtige God sê, as jy diensknegt van my is, my geregtigheid is by jou. Daai pyle gaan niks aan jou doen nie, want jy is sy kind. En die ene wat teen jou optree in die gereg, Vader sal sy woorde weer lê, en jy sal triomfeer, want jy is 'n kind van God. Staan vas. Laat die duiwel en die mense probeer. Dit is vir hulle lekker om pyle en gate vir jou te grawe, en jou naam oneer aan te doen. Maar God sê vir ons, die geregtigheid is het my, sê die Here God. So staan vas. Die pyle sal jou nie raak nie. En die mense wat gate grawe om jou daarin te laat val, dit sal nie gebeur nie. Staan op en vertrou die Here. Want hy sê, as jy 'n diensknegt van my is, sal niks oor jou kom nie. My nommer is 064 963 9801. Ek groet julle tot volgende keer. Totsiens.